Ek groet julle in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek eer die Here, ons prys die Here vir hierdie pragtige dag. Dankie ook dat ons kan weet daar's net een God. God drie enig, God die Vader, Seun en Heilige Gees. En ja, natuurlik Jesus Christus is ons koning. En die woord sê Jakobus 2:19, glo ons daar's net een God, die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Die woord sê ook daar kom 'n tyd dat elke valse god wat nie hemel en aarde geskaap het sal verdwyn. Onder hierdie hemel uit en ons eer die Here daarvoor. Al die lof en eer kom ons koning Jesus Christus toe. Ek wil vandag gesels oor die disrespek, die liefdeloosheid tussen mekaar teenoor ons medemens, teenoor ons naaste hier buitekant, wit, bruin en swart. Daagliks lees ons op verskillende nuusnetwerke en Facebook blaaie lees ons van die disrespek nie net teenoor groot mense wit, bruin en swart teenoor mekaar, maar selfs teenoor ons kinders. As ons net kyk na hoe kinders, jong kinders, met disrespek behandel word in skole, en of jy nou wit, bruin of swart is, die liefdeloosheid en die haat wat daar is, my liewe broer en suster, moet dit 'n ongelooflike groot lig en waarskuwing, rooi ligte en waarskuwing in jou hart bring, dat ek vandag vir julle sê dat ons mense verstaan nie die aanslag van die bose hier buitekant nie. Ons kinders word geboelie, ons word verneder, geslaan, sleg gesê, vervloek en ons mense verstaan nie. Ons sal eerder kwaad vir geld, ons sal eerder die klip wat gegooi is weer optel en teruggooi, want ons weet nie hoe om op te tree nie, omdat het ons nie geleer word nie. En ek wil vandag met baie, baie groot liefde en respek, wil ek hierdie geleentheid gebruik om net lekker met julle te gesels oor ons medemens en oor naaste liefde, dit wat die Here vandag op my hart druk. Ek kom vandag en ek wil begin om vandag vir julle te sê dat, onthou altyd, ek weet in die meeste van my van die video's wat ek maak en die voice notes, dat ek konsentreer baie daarop om vir mense te leer, maar luister, jou liggaam Hy bestaan uit drie dele uit, uit 'n siel uit, 'n gees uit en 'n vlees uit, en ongelukkig baie van ons mense kyk alles hier buitekant net in vlees. Ons sien die geestelike afdeling en natuurlik ons sielsafdeling glad nie raak in ons geloof, vir al die Christen geloof sien ons dit nie raak nie. Dis 'n ongelooflike groot probleem, want op die einde van die dag, jy, as ek na jou toe stap, maak nie saak hoe sleg het jy 'n klein kind behandel of hom geslaan of hom gespoeg om of verneder of met die huis geslaat by die skoonie, as ek na jou toe gaan en ek vat jou een kant om die hoek en ek sê vir jou, sê gou vir my, as jy vanaand dood gaan, waar wil jy heen gaan? Nee, ek wil hemel toe gaan. Wie aanbid jy? Nee, God die Vader, Seun en Heilige Gees, Jesus Christus, hy het vir ons gesterf, ek glo in hom, en weet jy wat, my hart sê, ek wil graag hemel toe gaan. Dan sê ek vir hom, okay, maar luister, vertel gou vir my, dit wat jy nou gesê het, jy glo in die Vader, Seun en Heilige Gees, jy wil graag hemel toe gaan. Daai goed wat jy nou van praat, is dit in gees of in vlees? Nee, oom Koert, of nee Koert, dit is in gees. Dan sê ek vir nou, dit is wat ek probeer vandag vir elkeen hier buitekant verduidelik. Of jy nou in 'n hospitaal werk en of jy op 'n sportstadion werk en of jy in die enige besigheid is hier buitekant wat jy met mense te doen, wat jy met mense werk hier buitekant, of dit in 'n skool is, 'n hospitaal, of dit in die staatsafdelings is, en of dit jou eie besigheid is, of dit in 'n mark is waar jy goeder verkoop aan jou medemens hier buitekant, wil ek vandag van jou ietsie verduidelik wat baie, baie belangrik is. Ons kinders word geboelie op skool, ons kinders, die kwaad wat in die haat wat binne ons huise is, spoel al oor na klein kindertjies. Ek praat hier van klein kindertjies wat mekaar boelie, en ek gee nie vandag om of jou kind 2 jaar of 3 jaar of 5 jaar oud is nie, en of hy 'n groot man is hier van 15, 16, 17, 18, wat op skool is, en weet jy, ons kinders het ongelooflik baie druk hier buitekant, en omdat ons mense nie die regte riglyne vir ons kinders gee nie, beklei hulle mekaar op die einde van die dag, en ek wil vandag vir jou sê dat ons mense glo ons is Christene, gaan na enige persoon toe hier buitekant, ek wil amper 80%, 90% verseker, hier's Christen in die land, onder wit, bruin en swart mense, en as jy vir hulle vra, waar gaan hulle heen? Nee, ek gaan hemel toe, en ek het die Heilige Gees ontvang, en ek wil vandag vir jou sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. Dis die eerste gebod.
En die tweede wat daarmee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dit is jou medemens hier buitekant. En ek wil vandag vir jou sê, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, en jy kan hierdie video, hierdie voice note, kan jy vandag aan jou kind speel, of hy nou 13, 16, of hy 5 jaar oud is. Daar waar hy instap in die skole, as hy 'n kind van God is, hy's 'n Christen kind van die Here wat Sondag, Saterdag kerk toe gaan in 'n Sondagskool behoort en hy wil graag hemel toe gaan en hy aanbid ons koning Jesus Christus. Dit is die God wat hy aanbid en dien. Wil ek vandag vir jou sê, daar waar jy by die skool instap, daar waar jy by die hospitaal instap of by die skool self as onderwyser of daar waar jy by die staatsinstelling instap, by die hospitale, by die rugby stadions, is jy 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk of jy nou 5 jaar oud is en of jy 12 jaar oud is en of jy 36 jaar oud is, jy's 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En ek wil vandag vir jou sê dat dieselfde gees wat in jou kom bly in 'n mede Christen se hart ook. En op 'n dag moet jy 'n persoon wat voor jou kom staan, of hy nou 'n kind is, of hy 'n vrou is, of 'n man is, of hy in sy ouere jare is, uitgeleefde jare, wat hy 'n ou oom of 'n ou tannie is, en of hy witbrein of swart is, moet jy daai persoon wat voor jou staan met dieselfde liefde en respek behandel as wat jy koning Jesus Christus sal behandel. Ek wil vandag vir jou sê, of daai persoon voor jou sit, en of hy voor jou staan, en of hy voor jou lê, jy moet daai persoon met dieselfde liefde en respek behandel, soos jy vir Jesus Christus sal behandel, want as jy dieselfde God as ek dien, dien jy die God wat alles en almal, skepper van hemel en aarde, die God wat alles en almal skape, jy dien en aanbid daai selfde God. En ek kan vandag vir jou sê, as die liefde van God in jou hart is, sal jy die volgende persoon wat voor jou staan nooit met sulke disrespek behandel, hom bespoeg en vloek en sleg sê en slaan nie. Maak nie saak of hy op hoërskool is en of hy 'n klein kind is by 'n speelparkie nie. Ons ouers, ons mense sal moet begin mekaar leer en ook ons kinders leer om lief te wees vir die persoon wat op jou pad kom, wat voor jou is, want ons God het hom geskape. Ja, boom word aan sy vrug ken, 'n goeie boom kan die slegte vrugte daan, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Maar weer eens gaan ons nou Koert, wat gebeur as hy myne op die wang slaan, nou wat sê die woord? Dan gaan ons na die woord toe, wat sê die woord? As hy op die linker wang slaan, hou ook die regter wang. Vertaal jy, as jy jou vra vir jou boostuk, moet jy die onderstuk ook gee. Vertaal jy, vra hom wat van jou wil leen. Die Bybel is hard en duidelik, ons moet ons vyande lief hê soos onsself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. En ek wil vandag vir jou sê, ek bid daagliks in my lewe wat ek vir die Here vra, wat ek bid vir elke persoon in hierdie land, van ons president af, sy kabinet, regdeur, tot onder die straatveer, die persoon wat die minste is in ons land, wat ek vir die Here vra, dat die Here die harte van klip uit hulle liggaam uit sal ruk en vir hulle harte van vleis sal gee. Harte van liefde, respek en omgee, dat dit wat hulle doen vir die Here, al vee hy strate, al lewer hy pos af, al is hy in 'n prokureurstoel en al is hy 'n dokter, dat hy sy werk sal doen tot lof en eer van die koninkryk, dat hy die Here sal verheerlik deur die talente en wysheid wat hy van God ontvang het, en dat hy daai mense wat voor hom kom, of hy nou sit, lê of staan, sal behandel en sal optree met liefde en respek, of vir Jesus Christus het wat voor hom is, wat voor hom sit, staan of lê. En met daai selfde liefde moet jy kan uitstraal, of jy nou 'n klein kind van 5 jaar oud is op skool, of van 15, 16, 17, 18 jaar op skool, dat ons mekaar met daai selfde liefde en respek sal hanteer, en die Bybel in praktyk op ons lewens sal neersit, met elke tree wat ons gee hier buitekant. Ongelukkig, hy is soveel haat en onvergewensgesindheid hier buitekant. Hy is soveel rassehaat en mense wat nie verdraagsaam is teenoor mekaar nie, wat nie bereid is om te vergewe nie. En ongelukkig, daai negativiteit, daai kwaad, daai vervloeking, daai ongeduld, daai irritasie, daai opstandigheid, dit spoel alles deur na ons kinders toe. En ons sal ons moet begin rustig raak en stil kyk en begin die vyand sien vir wie hy is. Onthou die woord sê, ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Ek vra altyd vir die mense, glo jy in die Heilige Gees? Hulle vir my sê, ja, glo in die Heilige Gees. Dan sê ek vir hom, kan jy hom sien? As hulle vir my sê, nee, ek kan hom nie sien nie.
Dan sê ek vir hulle, nou dit is precies hoe Satan en sy bose magte ook na jou toe kom. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geest is oog is toe. In Efesiërs 6:12 sê die woord, jou vijand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. En ja, Satan kom nie na jou toe met 'n tas en 'n paar spoke nie. Hy kom deur mense na jou toe. Baie, baie belangrik, en die woord sê, boom word aan sy vrugte geken. Een goeie boom kan die slegte vrugte dra nie, en een slegte boom ook die goeie vrugte nie. So as jy een maatjie kry by die skool, wat jou spoeg, wat jou spot, wat jou vloek, wat jou wil slaan, dan weet jy in jou hartjie dat jy indirek met Satan betrokke is. Dit is Satan, indirek is dit Satan wat jou deur daai maatjie of deur daai dogtertjie, deur daai vriend aanval. En weet jy wat moet jy doen as kind van die Here, as jy 'n werklike kind van God is, of jy nou geboelie word by die werk of by die skole en of jy met baie baie disrespek behandel word by hospitale of by staatsinstellings wat jy jou lisensie gaan doen of jy betaal jou water en elektrisiteit en jy word regtig soos 'n hond behandel daar, so onbeskof en met soveel liefdeloosheid, met soveel disrespek en haat. Weet jy wat is jou werk as Christen kind van God? Om te gaan bid vir daai persoon, want God het daai persoon lief, daar binnenkant in sy hart, werk jy indirek met Satan, daar is rooi ligte, wat skyn, wat flikker bo daai persoon se hart, bo daai persoon se kop, en iewers is daar geestelike deur, en daai persoon se lewe oopgemaak, wat die lewe vir hom so ondraaglik maak, en dat hy heel moontlik, 'n rasse haat in hom dra, wat hy kwaad is, vir die persoon wat voor hom staan, wat nie sy velkleer is, en heel moontlik nie sy taal praat, en ja, ons lewe in 'n land, waar ons hierdie land deel met baie, baie volke en nasies, en ons moet erkenning gee aan ieder en elk van hulle, en elkeen het sy kultuur, sy godsdienst, sy taal, wat natuurlik gerespekteer moet word, dit is waar oor die demokrasie gaan, as jy mekaar se taal, godsdienst en kultuur nie meer kan respekteer nie, dan moet jy weet, dit is daar, waar probleme intree, onthou as ons kyk na die voels in die lig hier buitenkant, jy sal die heelal sien, jy sal die hemel sien, dat oorals deel die voeltjies die hemel hierbo, en niemand byt mekaar se koppe af, en so wil die Here dit graag ook vir elkeen van ons gee, dat ons mekaar met liefde en respect sal behandel, dat ek vir jou sê, 'n persoon wat jou vermoor, 'n persoon wat kom om jou te verkrag, te betast, te molesteer, 'n persoon wat jou goed steel, 'n persoon wat jou haat, 'n persoon wat jou kinders ontvoer, of wat bedrog en korrupsie pleeg en geldwassery, 'n persoon wat geen tyd het vir sy medemens hier buitenkant nie, kan onmoontlik nie die liefde van God in sy hart het nie. En dis hoekom die woord sê in 1 Johannes 2 vers 2 tot 4, dat as ons werklik sê dat ons in Jesus Christus woon, moet ons soos Jesus kan lewe. Vertaai, ons moet die lewe hier buitenkant nie kan veraf God nie, en ons moet kan dood wees vir die wêreld, en ons oog gefokus hou op die dinge van die hemel, soos Kolossense 3 vers 2 vir ons leer. Baie, baie belangrike skrifte, sodat ons al voortap vir God se koninkryk, en die liefde van God, natuurlik uit ons harte uit, sal dat manifesteer. God se woord is ook hard en duidelik, wat die Here ook sê in 1 Johannes 2 vers 15 tot 17, dat ons niks met hierdie wêreld moet te doen word, en nie, verstaan jy, dat gierigheid is soos afgodsdienst, en dat ons moet oppas om gierig te wees, want alles wat jy voor jou oë sien, is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Die woord sê, ons moet vir ons 'n skatkis in die hemel by mekaar maak, en ek wil vandag vir jou sê, dat as kind van die Here, moet jy besef en jy moet meet, of jy moet weet, dat al wil jy dit hoor vandag, en al wil jy dit nie hoor nie, dat 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en jy sal dwaas wees om alles in vlees te wil probeer uitsorteer die buitenkant. Jy gaan glad nie, jy sal nooit jou antwoord in vlees kry, en jou antwoord gaan jy in gees kry, en dis ook hoe dit belangrik is, dat waar jy vandag hierdie voice note hoor, of hierdie video kyk, of waar jy dit in 'n brief sien, of 'n DVD dit luister, wil ek vandag vir jou sê, dat raak rustig in jou hart, en begin nie die vyand sien vir wie hy ook al is, want Satan wil hê ons moet mekaar haat, Satan wil hê ons moet mekaar slaan, Satan wil hê ons moet mekaar vernietig en doodmaak hier buitenkant, Satan wil hê ons moet mekaar nie kan vergewe nie, dit is sy plan, want dit is hoe hy verwoesting saai, dit is hoe hy seker maak, dat A en B en 1 en 2 mekaar totaal en al uitsort, en dis wat ons sien, dit is wat ons in ons land, in ons eie land sien, en ook in die wêreld, dat
mense so afgunstig is teenoor mekaar en die een is hoogmoediger as die ander, en eiewys en trots. Die een wil nie knie buig onder die ander wie en by enige dag luister ons na onsself. Ons luister na ander en ons luister glad nie vir die Heilige Gees nie. En ek wil vandag met elkeen van julle praat. As julle daar is om 'n verskil te maak, of jy nou in 'n hospitaal werk en of jy binne 'n skool werk as onderwyser, of jy 'n hoof is en of jy in die howe werk en of jy 'n polisieman is en of jy in die weermag is, of jy 'n sportster is, maak nie saak of jy 'n sanger is, maak nie saak of jy dominee of 'n pastoor, leraar, priester is, dat jy die liefde van God sal uitleef na die persoon toe wat voor jou kom, dat jy sal begin die liefde van Jesus uitleef en besef en weet dat die persoon wat voor jou staan, dat dit 'n kind van God is, dat dit 'n persoon is wat deur ons God geskaap is, en ja, boom word aan sy vrugte geken, as hy nie op 'n lekker plek is, is dit jou werk van die Here om eerstens na God te luister wat die Here jou wys van die persoon wat voor jou is, en te doen wat die Here vir jou sê, want jy moet God se stem kan hoor, dis ongelooflik belangrik. En ek wil vandag vir jou sê, as jy die voorreg het om kinders te kan hê, is dit jou plig as ouer, as ma en pa van daai kind, om daai kind te leer van die Here Jesus Christus, om ook daai kind te leer van liefde en respek vir ander, en ook vir ouer mense, vir groot mense, en vir die gesag wat bo jou gestel word. As ons elke polisieman vloek hier buite, en elke president in ons land alles vervloek, hoe gaan hierdie land later lyk? En dit wat ek vandag vir julle wil sê, weet jy wat? Die verskil begin by jouself as ouer. Jy het 'n belofte wat jy daai kind groot maak volgens die woord en riglyn van die woord, volgens die riglyn van die Bybel. En ja, dat jy verantwoordelik om jou kind groot te maak, dat hy 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God sal hê, en dat hy die woord in praktyk op sy lewe sal neerlê. En dis hoekom ons sien wat hier buitekant in ons skole gebeur, wat ons sien hoe kinders mekaar slaan en boelie, hoeveel seksuele teistering en molestasie binne skole gebeur, en selfs deur onderwysers. En dis hoekom ons mense nie die vyand sien vir wie hy is, en terwyl ons soos dwaase optree en en ons antwoorde in vlees gaan soek, gaan ons nie regkom nie. Die Satan lag ons uit. En ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat, vat jou kind, of het 'n dogtertjie is, of het 'n seentjie is, en of hy nou 5 jaar oud is, en of hy 18 is, en gaan praat met hom oor hierdie dinge. Gaan praat vir hom dat hy sal verstaan, alles gaan nie net oor die vlees nie, alles gaan oor gees ook. Dis waar oor God gaan, die plek waar hy in elk geval wil gaan, as hy sy kop neerlee, as hy 'n Christen is, is hemel toe, dis 'n plek in gees. En as hy sy hart vir die Here gee, die gees wat hy ontvang, is in gees. Baie belangrik. En dit is ons Vader in die troonkamer, hy is ook in gees, en dat ons sal begin die vyand sien vir wie hy is hier buitekant, dan sal ons die liefde van God kan uitleef. Maak nie saak of 'n persoon jou met disrespek behandel nie. Jy weet, ek sê altyd, stil bly is ook 'n antwoord. Wat is die voorbeeld wat Koning Jesus Christus vir ons kom stel het hier buitekant? Hy het die optogte gereël en 'n oproer veroorsaak en 'n sien gemaak en almal vervloek oor Facebook en die hele WhatsApp iemand beledig, en want die oordeel, straf en vergelding kom hom nie toe nie, dit kom Vader toe, dit kom die almagtige God en Koning in die hemel op die troon, wat op die troon sit, dit kom hom toe. En Jesus Christus is ons rolmodel, en Jesus Christus het vir ons kom leer wat God van ons verwag. En die Bybel is hard en duidelik. Gaan lees Johannes 3 vers 36. Wie in die Seun glo, natuurlik, wie in hom glo, het die ewige lewe. Dis waarheid. Dis natuurlik waarheid, nê. Maar lees ou bietjie verder. Wat sê die woord? Wie aan die Seun ongehoorsaam is, sal die ewige lewe nie sien nie. Hard en duidelik. Dan is jy ook welkom te gaan lees in 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Wat was die rede hoekom Jesus Christus afgekom het, en hoe identifiseer jy of die gees van God binne persoon is of nie? Selfde met 1 Johannes 1 vers 6. Die woord is hard en duidelik, my liewe boetie en sissie. En iewers te gaan ons die handbriek moet optrek, bietjie rustig gaan raak, die een oog God in ons huise afsit, daai televisie, en begin die gesin en familie by mekaar kry. Die God weer die fondament van ons huis maak, en dat ons die Bybel sal optrek wat die riglyn en kompas is om die ewige lewe te kan behaal en nader tot God, en hy sal homself deur jou laat vind. Ek wil vandag vir jou sê, 'n baie belangrike skrif, luister mooi, is wat die Here sê, moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Is dit nie die waarheid nie? Jy wil nie hê mense moet jou beskinder nie. Jy wil nie hê mense moet jou spoeg en jou slaan, jou indoen, jou verneder, jou vrou afvat of jou kinders slaan of ontvoer. Jy wil nie dit hê nie.
Maar moet dit ook nie aan ander mense doen nie. En weet jy wat, wat 'n fantastiese skrif om dit met jou kinders deur te werk, dat hulle sal leer, dat die liefde wat hulle vir hulle ouers het, dat hulle dit sal uitleef na buite toe, na elke maatjie wat op die skool, want weet jy wat, of daai kind vet is, en of hy hakkel, en of hy maar is, maak die saak, daai persoon is deur ons God geskaap, en die Heer het hom ongelooflik lief, ons allemaal kan nie dieselfde wees nie, want God het ons allemaal uniek gemaak, volgens elke vorm, volgens elke taal, elke kleur. En dit is wat ons God so groot maak, soos die blomme in die wêreld, soos al die honde, al die katte, die verskillende bokke, die verskillende voëls hier buite, ons God is uniek, en hy het alles en almal geskaap, en ja, Satan wil hê, ons moet mekaar beklei, die woord sê, moet nie aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, en voor jy jouself baie maklik verontskuldig, gaan terug tekenbord toe, gaan soek, gaan doen self ondersoek, en gaan kyk na jou eie lewe. Jy weet, ek sê altyd, daar is geestelike deure in 'n mens se lewe oop, of dit deur jouself is, deur sonde wat jy gedoen het, of selfs deur jou bloedlyne, waar daar deure oop is, wil ek vandag vir jou sê, moenie aan 'n ander mens, gaan soek, gaan doen die navorsing van God, om God se stem te kan hoor in jou hart, dat jy met God 'n verhouding kan hê in gees, verstaan, dit is ongelooflik, jy moet in jou gees met God kan praat, in jou hart, in jou gees moet jy met God kan praat, hy moet jou kan gebruik, hy moet met jou praat, hy moet jou kan stuur in die lewe hier buitenkant. Dit is baie belangrik, want weer eens kom ek daarop nie, jy moet die liefde van God, jy moet God se koninkryk aan die wêreld hier buitenkant uitdra. Die woord sê, moet nie aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil nie, skryf vandag daai woord op jou hart, jy weet die woord sê, dat soek allereerst die koninkryk van God, en die res sal vir jou gegee word, dis ware woorde daai, ongelukkig lewe ons in 'n wêreld, wat ons eers alles wil hê, en alles gaan doen hier buite, en dan God se koninkryk gaan opsoek, en dis hoekom daar soveel hartseer is hier buite, ons mense is nie godsvreesend nie, ons is nie meer bang vir God nie, en ons dink, God is ons chommie, en dit is die waarheid, dat ek vir julle vandag sê, God is niemand se speelmaat nie, en ek wil vandag vir julle sê, gaan lees Jakobus 2 vers 14 tot 26, wat die Here sê, as jy dan geloof in Jesus Christus het, draai dit om in dade, sit dit by jou dade, en as jy dade het, sit geloof by jou dade, geloof sonder die werke beteken niks, verstaan julle my baie, by die woord, geloof gaan gepaard met dade, en as die liefde van God werklik in jou lewe is, sy dit uitleef hier buitenkant, jy sal die liefde van God uitstraal, jy sal gehoorsaam wees aan die woord van God, die Bybel, want ja, God kan ons nie beskerm as ons buiten sy riglyn en autoriteit lewe nie, buiten sy riglyn en bepalings optree, as ons self buiten ons sy autoriteit, buiten ons autoriteit optree, of self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg, dan kan God ons nie beskerm nie, en dat ek vir julle sê, Satan is realiteit, hy is deel van ons lewens, of julle mense dit wil glo of nie, en dit is hier waar ons mense sal moet wakker skrik en begin besef dat ons in 'n ongelooflike groot geestelike oorlog is hier buite. Baie, baie groot oorlog. En hoe vinniger jy dit besef, hoe beter vir jouself, vir jou man, jou vrou, jou kinders, vir jou familie, vir jou vriende en natuurlik vir jou medemens in hierdie land en natuurlik jou president, vir die leierskap wat bo jou gestel is. En dis hoekom ek vandag vir jou sê, dit begin by een woord, moet nie aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil hê, en ja, wil jy natuurlik hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel kan gehoorsaam, klaar, as jy die Bybel nie kan gehoorsaam nie, die woord sê, wat help het, jylle noem my Here, Here, maar jylle gehoorsaam nie my woord nie, en dis waar, my liewe boetie en sissie, ek het eerste klas ondervinding van dit wat ek hier praat, en daar waar jy in sonde gaan lewe, maak jy deure vir Satan oop, om jou aan te val, en jou te vertrap hier buitenkant, en net jy kan terugkom na die Here toe, nader tot hom, en hy sal homself deur jou laat vind. Ek wil vandag vir julle sê, jy moet God se stem kan hoor. Moenie dat geen mens vir jou hier buite sê, nie almal sal God se stem hoor nie. Ek sê vandag vir julle, jy moet God se stem kan hoor. Jesus Christus het gesterf daarvoor. Hy sê in sy woord, dat my skape sal die herder se stem kan hoor, en dis die waarheid. Dis die waarheid, onthou dit altyd, sit dit binnen julle harte, dis baie, baie belangrik, dat julle Godse stem sal gaan opsoek, self ondersoek gaan doen, en die Here se aangesig sal opsoek, dis baie, baie belangrik. Ek wil allemaal vandag inspireer en vra om te bid vir ons land en vir sy mense, wit, brein en swart, bid vir ons hospitale, laat God daar sal intree, by ons weermag, ons polisie, by ons howe, by ons universiteite met elke student, ook in hierdie land,
dat die Here sal intree en die harte van klipheid mensheid sal lewens se liggame sal uittrek en hulle harte van vleis sal gee. En dat ons sal opstaan vir dit, vir geregtigheid, dat ons nie omkoopgeld sal vat en die reg verdraai soos dit ons pas nie, maar dat ons ons werk sal doen tot eer en verheerliking van ons koning Jesus Christus. Selfs jy wat 'n verskil maak hier buitekant, wat die werk doen van die Here hier buitekant, maak 'n verskil hier buite. God het jou in 'n posisie aangestel, hy het vir jou werk gegee, wees trots op daai werk, en weet jy wat, as jy dit dan nie vir jou werkgewer wil doen nie, of vir jou baas vir wie jy werk nie, of vir wat ook al, as jy dit dan nie vir mense wil doen jou werk tot eer van die Here, want jy is geseend om 'n werk te hê, jy het oë om te sien, jy het oor om te hoor, jy het bene om te loop, en jy het arms om te vat, jy het lig in jou longe, jy het lewe in jou lyf, en jy kan 'n verskil maak, weet jy, hier is baie mense, wat jy kan loop nie, wat jy kan sien nie, wat jy kan praat nie, wat jy kan hoor nie, wat alles in hulle lewe sal doen, om te kan hê wat jy het, help ondankbaar wees, kry trots in jou werk, of jy nou in 'n staatshospitaal werk, en of jy in 'n medische instansie werk, en of jy 'n suster is, en of jy 'n dokter is, of jy 'n spesialist is, of jy 'n prokureur is, maak nie saak wat jy is nie, doen jou werk tot eer van die Here, doen het, en elke persoon wat op jou pad kom, of jy onderwyser is, of jy skoolkind is, elke persoon wat op jou pad kom, behandel hom met dieselfde liefde en respek wat jy vir koning Jesus Christus sal behandel hier buitekant. Dit is baie belangrik, of die persoon sit, staan of lê, of hy 5 jaar oud is of 18 jaar oud is, behandel mekaar met liefde en respek en eer die Here met die wysheid en talente wat hy vir elke van ons gegee het. Baie, baie belangrik. Ek wil vanaand, vandag wil ek vir elke ma en pa uitdag, nie uitdag nie, ek wil vir hulle vra, as die Here dit op julle harte druk, dat julle vanaand julle Bybels gaan oopmaak, as jy vanaand daar by die huis kom en jy klaar tyd spandeer voor die televisie, klaar geëet, net so voor die kinders gaan slaap, dan haal jy jou Bybel uit, dan lees jy Matteus 25 vers 31 tot 46, Matteus 25 vers 31 tot 46, dan lees jy die skrif, saam met jou man, saam met jou vrou, saam met jou kinders, gaan lees dit saam met jou werkers, jou werknemers en jou werkgewers, gaan lees dit saam met jou vriende, saam met jou ouers, jou stiefma en pa, jou broer en susters, ek wil vandag vir jou sê, begin by jou huis, by jou kinders, dan besef jy, jy sal sien daar so wat die Here ons daar leer, dat daar waar jy vir 'n ander persoon kos gee, daar waar jy vir hom water gee, daar waar jy verblyf gee, daar waar jy persoon besoek in die tronke, daar waar jy vir hom huisvesting gee, net so wat jy dit daar aan daai persoon doen, doen jy dit aan die Here, want weet jy wat bedoel die Here daarby? Want God het alles in almal geskaap, en God se gees kan in daai persoon ook wees, om jou te toets, om te kyk, jou hart, jy wil hemel toe gaan, dan moet jy die Bybel kan uitleef, en die woord sê, moenie aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, verstaan jy, as jy dors wil jy graag water hê, as jy nie klere het om aan te trek, wil jy graag klere hê, as jy nie kos het om te eet nie, wil jy graag hê, mense moet jou help, as jy nie werk het, wil jy graag hê, mense moet jou help, as jy nie verblyf het nie, wil jy graag een dak oor jou kop hê, of mense wat hulle harte oopmaak, om jou op te tel, en na 'n plek te vat, wat jy versorg en na gekyk is, en dis belangrik, selfs jou vijande, maak jy saak wie jou vijand, die woord sê om vir hom kos en water te gee verblyf, maak jy hom vuur rooi van skaamte, en dis hoekom lees daai Matteus 25 vers 31 tot 46, en besef hoe die Here na die wêreld kyk hier buite, leer jou kinders, leer jou man, jou vrou, om mense met liefde en deernis te behandel hier buite, laat 'n persoon se liggaam nie net uit wit, bruin en swart bestaan nie, dit bestaan ook nie net uit 'n taal uit Zulu of Kosa, of Engels, of Afrikaans nie, dit gaan oor die gees wat binnen daai persoon is, en as daai persoon een Christenkind van God, hy gaan kerk toe, hy is lief vir die Here, en hy wil hemel toe gaan, is jy die laaste een wat hom wil spoeg, jy is die laaste een wat hom wil vervloek en sleg sê, jy is die laaste een wat hom wil slaan, en hom haat, want op die einde van die dag, gaan jy gaan pak slaak kry hier buiten, want God sal nooit in sy eie skepingswerk in opstand kom, hy sal ook nooit sy eie skepingswerk vervloek nie, ons allemaal het keuses hier buiten, weet jy dat die hart van die Here is, 2 Petrus 3 vers 9, wat die Here sê, hy stel nie sy beloftes uit, hy wil graag, hy laat allemaal bekeer, en laat niemand verlore gaan, hy moet nooit aan 'n ander mens doen, wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie, en ja, soek eers die koninkryk van God, en die rest sal vir jou gegee word, baie belang, kry die liefde van God in jou hart,
En kyk deur Godse bril na hierdie wêreld. Wees lief vir hierdie wêreld en as direkte verteenwoordiger van Godse koninkryk, lewer dit uit hier na buite dat die mense die salwing, die lig in jou lewe kan sien. Leer jou kinders om die lampe vol te hou, die lig te laat skyn. Dat ons al op mekaar boelie vervloek en sleg sê en eerder sal begin bid vir mekaar en mekaar sal eer en respekteer. Maak nie saak of die ouetjie gebrekkig is of hy maar is of hy vet is en of hy hakel nie. Maak nie saak wat 'n kleur sy vel is nie. Dat ons sal leer om mekaar te respekteer. Dis hoe Jesus Christus dit graag wil hê. Ons weet Satan wil nie hê dit moet gebeur nie. Satan wil hê ons moet mekaar vervloek en haat en byt en sleg sê en slaan en vernietig. Moet dit nie toelaat nie. Ek wil vandag regtig vir elke pa wat die priesterhoof en koning van sy huis is, wil ek aanmoedig om Matteus 25 vers 31 tot 46 saam met jou kind te gaan lees. En leer jou kinders om te bid, lees die Onse Vader, bid vir hierdie land, bid vir jou leierskap, leer om respek te hê vir sy onderwysers, leer om respek te hê vir die gesag wat bo jou gestel is, as dit dan jou ma is, jou ma, as dit jou pa is, dit jou pa, as dit Jesus Christus is, dit Jesus Christus, as dit ons polisie is, as dit die dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is, of dit die president is. Leer jou kinders, leer jou medemens om respek te hê vir mekaar en weet jy wat, as jy dan niks goed kan sê nie, bly eerder stil, bid vir mekaar, want vir God is elke siel belangrik. Kyk deur God se bril na die wêreld, want onthou altyd, ons God het alles en almal geskape. Die God, as jy dieselfde God as ek dien, moet jy besef en jy moet weet dat ek dien God die Vader, Seun en Heilige Gees. Jesus Christus is my koning natuurlik en ons God het alles geskape, elke korrokkie sand, elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daar in die land en alles daar op die hemel en alles daar bo, elke mens, elke dier het ons God geskape, ons God, die God wat ons dien, God die Vader, Seun en Heilige Gees, die drie enige God, het tot vir Satan en sy bose magte ook geskape, dit was hulle keuse om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te handel en hulle het besluit, hulle gaan nie onder Godse gesag knie buig nie. En dis hoekom die Vader hulle uit die hemel uit gewerp het, hulle is soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval. En ja, my boetie en sissie, hulle is hier tussen ons, hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf in te trek. En jy het 'n keuse of jy dit gaan toelaat. Weet jy wat, wil jy onder Godse gesag knie buig? Wil jy aan hom gehoorsaam wees? Dan is die Bybel jou riglyn, jou fondament en kompas om die ewige lewe te gehaal. Doen wat die Bybel sê. En ja, daar waar een jou op die wang slaan, hou hom aan die ander kant van die wang. Doen wat die Bybel sê. En op die einde van die dag, sien die vyand vir wie hy is. Speel die man en nie die bal nie. Baie, baie belangrik. Of speel die, moet nie die man speel nie, speel die bal. Ekskuus tog. Die man is die skepingwerk van God. Die bal is natuurlik Satan. Satan wil hê ons moet mekaar slaan, vervloek en spoeg en sleg sê. En op die einde van die dag as ons mekaar begin slaan en mekaar verneder en uittart en beskinder en al die druk wat op ons kinders het, na Satan al hy stirring werk gedoen het, staan hy heeltemal terug en God se skepingswerke vernietig mekaar. Dit is sy plan, nie net met kinders nie. Ons sien dit in hierdie land ook onder wit, bruin en swart. Onthou Jesus het geprofeteer, volke en nasies, koninkryke sal teen mekaar in opstand kom en ons moet, as jy wil hemel toe gaan, wees gehoorsaam aan God se woord. Moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Sterkte, seën en vrede daar vir almal. Hou julle kinders styf vas. Leer mekaar die volle waarheid, dat ons al liefde en respek hê vir mekaar. 'N beter Suid-Afrika begin by jouself, 'n beter wêreld begin by jouself om uit te straal in die liefde van God, Koning Jesus Christus, uit te straal na die wêreld. Hou julle lampe vol, sorg dat julle ligte skyn, moenie 'n emmer oor jou kop trekkie, dien die Here in goeie en slegte tye, loof en prys hom in goeie en slegte tye en maak nie saak wat die Satan op jou pad bring, jy hou altyd jou oog gefokus op Jesus Christus. Seën en vrede daar vir almal. Bye bye.